Lord Jesus, thank you for creating me in your image. Thank you that in you I lack absolutely nothing. Thank you that according to your word, I'm fearfully and wonderfully made. Thank you for choosing me for such a time as this, so that your glory and presence can be manifested in and through my life right now. Thank you, Holy Spirit, that I know I am never alone because you live in me, and because of who you are, King Jesus, I will never walk in defeat. I've been set free from all lies of the enemy, and I will not die before my time, but I will live to declare the glory of the Lord in this lifetime and in this land. Today I choose life because I choose truth. Jesus Christ is my truth. As a daughter of destiny, I will step up and step out in faith into the great plan God has for me. I have the DNA of my Heavenly Father. That is why everywhere I go, godly change is made through the power of the Holy Spirit and the living Word of God, which is on the inside of me. This gospel of Jesus Christ will be ministered through me as long as I have breath. It was for this purpose I was born. I declare my life is purposeful. My dreams are God's desire for my life, and my hope is charged with faith. As a daughter of promise, I will run my race with endurance. I will cry on my knees. I will battle through in prayer, and I will rise up in victory on my feet. Because Jesus Christ is the lifter of my head. Amen. Goeiedag en welkom by Step Up, die bediening van Step Up saam met my, Pastor Chantel Whites. En vir die laaste paar weke het ons gepraat uit Jesaja 49 uit, en ek is seker jy was geseën. Ek weet ek was geseën daaruit, want hoe anders, die woord van die Here seën ons. Die woord van die Here gee ons lewe, die woord van die Here gee ons hoop, die woord van die Here gee vir ons rigting, die woord van die Here bring ons uit ons ballingskap uit, wil ek amper sê, hy bring ons uit. Die woord van die Here bring ons uit ons omstandighede, die woord van die Here het die vermoë om die gevangenes los te maak. En dit is wat ons gesien het in Jesaja 49. God sê vir jou en vir my, ek en jy is vandag ontvangers van God se belofte oor ons lewens. Is dinge die mekaar, jy kan dit maar goed glo, loop dinge nie altyd reg nie, you better believe it, is dinge, is dinge van koers af baie keer, is jou kinders buite beheer, is jou kinders roekeloos, is jou huwelik, hy lyk of op die rotse bly, is dit, kom ek sê vir die woord van God, net die woord van God, en baie keer wanneer ek en jy die woord van God aanneem, is dit lyk dit dat die duiwel, jy het hom nie aangedruk, maar ek en jy moet vandag moed skep, dat wanneer ek en jy die woord vasgryp, en ons neem die woord aan, dan moet jy weet dat jy weet, die duiwel is nie happy nie, die duiwel gaan jou nie los nie, die duiwel gaan wil vir jou vertel, dat God kan nie. Ek is hier om vandag vir iemand te sê, hey, die Here kan, die Here wil, en die Here gaan. Ek en jy moet vandag moed skep en sê, Here, ten spyte van hoe my omstandighede lyk, ten spyte van dat ek nie werk kry nie, dat ek miskien baie keer nie kos in my huis het, vir 3 maaltye ten minste nie, Here, nogtans gaan ek U vertrou. En ek wil vandag vir jou sê, wat in die Noord-Kaap is, wat ingeskakel is, van klein dorpies, kom ek vertel vandag vir jou, klein plekkies soos byvoorbeeld Loeriesfontein, plekke soos Newtville, plekke soos Welkavinia is so 'n klein plekkie nie, klein dorpies, klein plekkies, Fraserburg, waar jy ook al vanaf ingeskakel is, en hy plekkie is so klein, kom ek vertel jou, God sien jou daar. Jy hoef nie vanmôre of vandag te dink, dat God weet nie van jou nie. Daai plek wat jy in bly, het God gemaak. Dis God se plek. En omdat dit God is hy op God se radar. Hy is op God se hand. God weet waar om jou te kry. En hy weet hoe om jou te antwoord. En hy weet wanneer om jou te antwoord. En hy weet wie om te stuur, dat hy jou antwoord kan wees. So moenie vandag hoop opgee nie. En ja, baie keer lyk dit, Here, en hier kom hulle praat nou van 'n derde wave wat nou kom. Sê, Here, ek het nie 'n saak aan met 'n derde wave nie. Ek het 'n saak aan met die woord van God, wat
wat vir my lewe is, dat ek bewus is wat rondom my aangaan, ja, maar dit gaan nie my oog, dit gaan nie my fokus word nie. My fokus gaan bly die woord van die Here. My fokus gaan bly dat daar's oomblikke, Here, wat U my gaan uithaal. Daar's oomblik, Here, daar gaan 'n moment in my lewe wees, Here, wat U my lot gaan verander en ek gaan hoop op U woord. Die Bybel sê, Dawid skryf en hy sê, ek gaan wag op die Here meer as wagters op die môre. Ek gaan wag, Here, my oë gaan wees wanneer die son sak en die maan kom op, en die maan sak en die son kom op, Here, gaan ek wag op U om my lot te verander. Is dit maklik? Nee, dis makliker gesê as wat dit gedaan is, maar hier is die deal, dat ons kan wag op God en sê, Here, mense, ek weet vandag waarvan ek praat. Ek weet vandag, wanneer jy gaan deur die dal van doodskaduwee en dit lyk niemand help nie, niemand antwoord nie, meer is hulle wat wegstap, is hulle wat bly, wil ek jou vandag sê, die Here, daar's 'n spreekwoord wat sê, ek dink dit is 'n spreekwoord wat sê, He sticks closer than a brother. Hy bly, hy's nader, die woord van God. Die Here is hier. Sy gees is om ons, is binne ons. Hy's alomteenwoordig en hy het nodig dat jy deur hierdie proses moet kom. Want as jy deur hierdie proses gekom het, gaan jy sien wat God vir jou kan doen. Jy kan nie bekostig om nou uitgeslaan te word nie. Jy kan nie bekostig om handdoek in te gooi nie. Jy kan nie bekostig om te sê, ag man, ek gee ook nie meer om nie. Jy kan nie bekostig om te sê, ek gaan nie meer bid nie. Jy kan nie bekostig om te sê, ek gee nie nou kan jy maak wat, jy kan nie bekostig nie. Weet jy hoekom kan jy nie bekostig nie? Want daar's te veel wat God vir jou moet doen. Daar's te veel wat aan die pyplyn staan, wat God vir jou wil doen. Daar's al klaar goed in plek en daar's al klaar mense geposisioneer in God se kairos tyd vir jou om te kom in dit wat God vir jou gereed het. So jy kan nie nou roekeloos raak en kop verloor en sê, ag wat, ek gee ook nie meer om nie. Jy kan nie nou dit doen nie. Jy moet nou sê, Here, soos Job gesê het, though he slay me, yet will I trust him. Here, al vat U my nou hier deur hierdie rivier en U het 'n belofte gemaak, Here, in Jesaja, al gaan ek deur die riviere, die woord sê, hulle gaan my nie oorspoel nie. Here, as U vir Jona uit die walvis se maag uit kan uitgespoeg het, Here, dan moet U vir my kan help. Dit is wat jy en ek vanmôre, Here, hier is niks werk nie. Here, hier is niks, hier gebeur niks in ons dorp, hier gebeur niks in ons stad, hier gebeur niks. Dis net daai een kar wat hier verbyry. Dan sê jy vandag, Here, ek roep die God van Genesis, die God wat skep, die God wat 'n ding maak waar daar nie is nie, die God wat iets, ons sal soos 'n nuut wil, daar was op een moment was daar niks, die volgende moment, toe kom die hele wêreld nuut wil toe, vir die rooibos tee, dat die koning van Engeland ook nou rooibos tee drink, as gevolg van 'n klein plekkie, 'n klein dorpie, wat nuut wil was stofstrate, and guess what, it's called the bulk capital of the world. Moenie vir God onderskat nie, man. God is in beheer van die hele aarde. Hulle sal sommer 'n ding uitvind daar in jou dorp, wat nie in die hele wêreld is nie, en God sal hom vir jou, God sal die wêreld bring tot by jou. God sal die wêreld bring tot by jou, as dit is wat hy wil doen. Kom, skep moed mense, lig op jou kop, maak jou rug reg en sê, Here, ek blaai na Genesis toe en ek roep die God wat die hemel en die aarde gemaak het. Ek roep die een wat sê dit was woes en dit was leeg. En my God, my lewe lyk op die oomblik woes en leeg. Maar Here, ek bid die Genesis God om vandag in my woeste lewe, in my leë lewe, in my onstabiele lewe, ek roep die God van Genesis om vandag 'n woord te spreek wat die Gees van God oor is, dat ek kan lewe hê. Halleluja, dis wat ek en jy vandag sê, Here, blaas lewe, spreek lewe, sê 'n woord, Here, doen net iets oor my lewe, stuur 'n engel, Here, op my pad, stuur 'n man op my pad, Here, wat gaan vra, kan ek slaapplek kry, maar laat hy die engel wees, Here, stuur iemand hierdie huisie van my, Here, as dit nie miskien 'n gastehuis nie, ja, maar hy het net een slaapkamer, hey, my dierbare, God kan van 'n een slaapkamer huis, kan hy 'n gastehuis maak, wat in die hele wêreld geken sal word. Moenie vir God onderskat nie. God will do the impossible in your life. God sal jou mind blow. As hy met jou klaar is, sal jy sê, Here, die Bybel sê, Dawid sê, toe die Here die lot van Sion verander het, was hulle soos die wat droom. As jy vir God in jou sit in 'n een slaapkamer huis bring, as jy vir God bring in jou soet suurdeeg brood, sal jy sien, tot op die German sal jou brood koop, die Nederlander sal jou brood koop. Ek weet, ons het 'n conference gehou in die Kaap en 'n vrou het brood
brode verkoop in die kerk en sy het brode verkoop, daai brood is Amerika toe. Mense, ek kan julle stories vertel wat God kan doen in jou omstandighede, dat jy en ek nie vanmôre sê dat God kan nie. Hey, God kan as jy wil. God staan klaar gereed, maar jy wag vir God. Kom ek vertel jy wag nie vir God nie man. God sê ek was voor die fondasie van die aarde, toe was ek gereed. Wat wil jy hê moet ek doen? Maar jy moet beweeg. Jy kan nie sê, o Here, ek wil graag my eie besigheid begin nie, maar jy doen niks nie. Nee. Jy moet iets doen, my dierbare. Jy moet jou hand aan die ploeg slaan. Jy moet iets doen. Jy moet brood knie. Jy moet iets doen. Sê, Here, wat moet ek doen? Moet ek pannekoek bak? Here, wat moet ek doen in hierdie omstandighede? Wat sê u? En laat ek jou een ding vertel. Laat God in 'n bak brood kom. Laat God in 'n pannekoek kom. Laat God in 'n roosterbrood kom. Laat dit God is wat in 'n hoenderlewertjie kom. Jy sal verbaas staan wat God kan doen. So ek wil vandag iemand meer motiveer as wat ek 'n boodskap. Ek is nog op Jesaja 49 mense. Ek is nog nie klaar met hom nie. Ek is vandag op vers wat? Ek is vandag op vers 15, maar hou gou vas met vers 15. Ek wil net vandag iemand motiveer om te sê, as God jou wil seën, kan die duiwel en die hel se magte, hy kan maar die kookoond van die hel oopdraai. As God sê, dis jou dag, wat ek jou gaan seën, dan kan dit vra vir Sadrak, Mesak en Abednego. Die Bybel sê, toe die koning vir hulle wil hê, hulle moet hier vir hom aanbid, en hulle moet hier val, toe sê hulle, of God deurkom, en of God nie deurkom nie, ons buig hier voor jou nie, want ons weet waar ons verlossing kom, waar ons verlossing is, ons weet wie ons verlossing is, ons weet wie is die God van al die eeue, en ons sal nie buig nie. En die Bybel sê, die koning gooi hulle 3 in die kookoond, en die Bybel sê, hulle toe die manne wat buite die oond staan, hulle word doodgebrand, maar Sadrak, Mesak en Abednego, hulle stap in die kookoond. Die Bybel sê, die ding is kokend warm. Dat die mense wat buite staan, word doodverbrand, maar hulle 3 brand nie. Die Bybel sê, en toe hulle die wat ver gestaan het, die ding reg kyk, toe sien hulle, woe, maar het lyk aan as 'n 4de mens in die kookoond. Dit lyk aan as 'n 4de mens wat daar binne kan loop. Die seun van God sal in jou huis in kom stap. Hulle kan toer soos wat hulle wil. Hulle kan bespreek soos wat hulle wil. Hulle kan jou vervloek soos wat hulle wil. Hulle kan sê wat hulle wil. Hulle kan op jou huis spoeg as hulle wil. Kom ek sê vir jou, as God sê, ek is hier, kan hulle maak wat hulle wil. Hulle kan betaal tot hulle blou is, hulle kan jou fortune laat lees, niks sal werk nie. As God sê, ek wil jou seën, sal God jou seën. Hy sê, al gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee, sal ek geen onheil vrees nie. Kyk 'n bietjie rondom jou, kyk links, en dan kyk jy regs, en dan sê jy, Here, U is my rots en U is my heil. Vir wie sou ek vrees, Here? Al val 1000 op my regterkant, en 10,000 aan my linkerkant, nogtans gaan ek die Here vertrou. Ek kom om vandag iemand te motiveer. Ek kom om vandag vir jou te sê, roep die skepingsgod, roep die God wat skep, man. Sê, Here, stuur daar vir ons 'n vrou uit die Kaap uit, wat 'n besigheid hier kan kom oopmaak, Here. Stuur daar vir ons 'n man uit Engeland uit, Here, met sy Britse pond, wat hier vir ons 'n ding kan opsit, Here. Wat ons mense, ons kinders, Here, ons kinders se kinders kan werk kry. Here, stuur daar vir ons een, Here, uit die ooste uit, wat ons ook nie kom inloop, Here, wat ook nie ons land se oes wil kom steel nie, wat ook nie ons land se oes wil vir hulle vat, Here, maar laat ons mense, laat ons van hierdie dorp, laat ons van hierdie plek, Here, laat ons eie oes, Here, laat ons dit self sal eet, soos Jeremia 31 sê, dat jy sal plant, en jy sal jou eie oes, sal jy geniet. Halleluja, sê Here, laat ek kom in die jare wat ek sal saai, en ek sal die een wees wat gaan maai, Here. Nie ek saai vir daai man, en die anders kom maai nie, Here, maar as ek gesaai het, laat ek kom oes, Here. As matter of fact, kom ons kyk gou wat sê Jeremia 31. Dis nie wat ek wou gepreek het, maar ek hoor die Gees van die Here vir my iets sê. Ek wil hê, vandag moet jy nout vat. Vandag moet jy sê, Here, hy sê, lank gelede reeds het die Here aan ons bekend gemaak, ek het jou lief met 'n liefde wat nooit ophou nie. Ek trek jou met troue liefde na my toe. Ek sal jou weer herbou, hoor hierso. Ek sal jou weer herbou, soos jy vroeër was, jong vrou van Israel. Jy sal weer jou tamboeryne tevoorskyn haal. Jy sal dans en vrolik wees. Jy sal weer wingerde plant teen die berghange van Samaria. Die werkers sal die vrugte geniet wat hulle self geplant het. Hoor jy, dis wat die ding wat ek op is. Hy sê, die werkers
sal die vrugte geniet wat hulle self geplant het. Nie ek plant dat jy my oes kry nie. Nee, sê Here, die oes wat ek geplant het, laat ek en my kinders, laat ons in hierdie dorpe, laat Newtville, Here, weer 'n spogdorp word, Here. Laat Lourensfontein weer 'n spogdorp word, Here. Laat hierdie plekke, hierdie waar is ons nou, Pakketberg, Here, Woester, wat dit ook al is, Here, laat my land weer 'n goeie land word, Here. Dat daar wat ek gewerk het, Here, dat ek daar 'n bonus kry, Here. Dat ek daar 'n 13de check kry, Here. Dat ek daar 'n promotion kry, Here. Dat hulle my daar raak sien, Here. Dat U my daar my lot verander, Here. Dat U my man se lewe verander, Here. Dat daar deure oop gaan, Here, waar daar nog nooit deure oop gegaan het nie. Dat die guns van God op ons wees, Here. Dat daar 'n pos geskep word, Here, vir my en vir my gesin, Here. Dat my kind, Here, voorspoed sal kry in hierdie werk. En die Bybel sê dat ons van die land wat ons ingesaai het, Here, dat ons die vrug daarvan sal eet. Ons vra dit vandag vir die Here. Sê Here, hier waar ek nou sit, maandagoggend, dinsdagoggend, woensdagoggend, donderdagoggend, vrydagoggend, saterdagoggend, sondagoggend en weer maandagoggend. Here, my hande staan mos stil vir niks. Begin was sommer die wasgoed, jong. Staan sommer op en begin vee. As jy klaar nou hierdie ding geluister, staan sommer op en begin vee die huis uit. En soos jy vee, vat jy olyfolie of jy vat sommer die kookolie en jy begin salf jou huis en sê, Here, ek roep die gees van God in my huis in. Here, ek roep die seëning van die Here wat ryk maak aan my huis in. En ek sit vanmôre, Here, enige gees wat my weerhou om in te stap in die beloftes van God. Ek sit hulle uit, Here. Maak jou reën dit ook vandag. En maak jou vensters oop en sê die bloed van die Here is teen elke mag wat my teenhou, wat my terughou, wat my weerhou om in te stap. Sê Here, ek maak my hek van my hart oop en ek bestraf die vyand van my landgoed af, Here. Ek bid vandag oor my plante en begin sê die kinders moet sommer hierdie onkruid begin uittrek, begin spit sommer in die hart en sê Here, soos ek nou hierdie grond omdol, bid ek die gees van God moet my lewe omdol, Here. Dat ek guns ervaar, dat iemand my onthou, Here. Dat iemand my naam onthou, Here, dat iemand my recommend vir 'n werk wat ek nie eens kan aan dink nie, Here. Gebruik vandag 'n vrou en 'n man wat ek jare terug gesien het en jare terug voor gewerk het. Here, gebruik hulle, dat hulle my naam kan ingee, dat hulle vir my kan praat, Here, daar wat ek nie kan praat nie. Kom aan mense, jy sit nie in die teenwoordigheid van God nie. Party daar staan ek net op en begin 'n feek sommer die jaar, en begin 'n fees sommer my huis in. Ek maak sommer die badkamer skoon, die kombuis is skoon, dan kom ek weer oor. Dan feek sommer net af. Jy raak net besig. Kyk jou kas en sê, "Woei, jy doen te lank ou klere in." Begin gooi uit al jy net toe die braas oor en hy laai is okay. Gooi die res uit want jy dra hulle hoe kan nie. Nou dink jy het klere nie, het die klere nie. Gooi uit mense. Sê Here, ek kom vandag. Ek kom op 'n oproep. Hierdie vrou op die TV het vir my gesê, die Here het vir haar gesê, ons moet skoonmaak. Glo my vandag, vertrou, as jy niemand vertrou nie, hoor wat ek jou vandag sê, want ek sê jou nie vandag nie. Die gees van die Here sê jou vandag, man, staan op. Man, skud jou reg. Trek 'n ou stuk in 'n jersey uit. Trek hy vuil top uit en sê, Here, vanmôre was ek jou. As jy nie seep het, sê vir jou buurvrou, my suster, jy moet vandag vir my seep gee. Sny sommer jou sunlight seep in die helfte, gee hom net vir my. Maar hierdie dag moet ek hierdie ding was. Ek moet vandag my vuil vaddoeke moet ek was. Vandag moet ek sommer hierdie kombuis wat hier reg is. Ek draai sommer my kamer. Here, is hoe ek U verwag. Ek verwag U, Here. Ek het nie gekom om vandag vir die boodskap te preek nie. Ek het gekom om te preek, Jesaja 49, maar ek voel in my hart om vandag vir iemand te sê, staan op man, staan op uit jou ellende uit. Jy lê nou al hierdie hele week in jy hoes en jy proes en jy snet nie lekker nie. Sê nee man, staan op in die naam van die Here. Sê Here, ek staan nou op uit hierdie bed uit wat ek koors gehad het Dinsdag. Ek staan op uit hierdie bed uit, Here, wat ek nies die sakkie langs aan my of die asblikkie is net 'n tissues. Hey, staan op, sê vir die kinders, gaan gooi hierdie gemors uit. Here, dat ek opstaan. Vra jou vrou om hierdie bed aan 'n nuwe skoon lakens op te sit en sê, Here, so kan dit nie lyk nie. Ek staan nou op, nie omdat ek beter is nie. Die dokter gesê ek moet lê tot Woensdag toe, maar ek staan nou op grond van die woord van God wat sê ek moet opstaan in geloof en ek moet uitstaan in geloof in die naam van die Here. Sê Here, ek trek aan vandag die volle wapenrusting van die Here. Ek trek aan, I put on the helmet of salvation, the breastplate of righteousness, the shoes of the preparation of the gospel of peace. Ek sit aan die beld van die waarheid en ek trek die swaard in die geloof in wat die woord van God is en ek staan, die doktersbrief sê lê tot Woensdag, maar die Here sê staan op uit jou ellende. So ek kies vandag lewe en ek staan op op grond van wat die woord van God vir my sê. Halleluja.
Kom ons maak vandag 'n besluit. Sê Here, die fout, ek soek die fout by almal. Ek wil almal kan vra, hoekom doen julle nog goed dit hier? Hoekom? Sê Here, ek besef nou eintlik as ek, dat ek opstaan uit my ellende uit. Dat ek opstaan uit my ellendige toestand uit. Dat ek opstaan uit my ly toestand uit. Miskien is jy net ly. Miskien wil jy net nie opstaan nie, want jy is nou net ly. Jy wil nou nie meer, my dierbare, jy wil groot goed sien gebeur, maar jy wil lê. Jy gaan net sien as jy opstaan. Jy gaan net sien as jy iets doen. Jy gaan net sien. Oom het altyd gesê, Uncle Hendrik het altyd gesê, 'n vleiende voël kry altyd iets. So staan op en sê, Here, ek is nou nie 'n vleiende voël nie, maar laat ek opstaan om te vlieg, om te sien wat U gereed het vir my. Die wat opstaan, jy moet vanmôre sê, Here, die Bybel sê, those who wait upon the Lord, they will be like Mount Zion, who can never be moved. Die woord van God in Jesaja, hy sê, those that wait upon the Lord, they shall be renewed with strength. Hulle sal vernuwe word met krag. Hulle sal opvaar met arensvleuels. Dit beteken as ek wag op God, ek wag en ek sit by die venster met my hand onder my kin en ek kyk nou uit en ek wonder, jy staan op en jy sê, Here, vandag moet ek iets doen. Wat sê U moet ek doen, Here? Miskien sê die Here vir jou gaan was iemand se ruitte. Miskien sê die Here gaan was iemand se kar. Miskien sê die Here vir jou gaan help jou suster wat jy voor kwaad is. Miskien sê die Here gaan vra van my skat, wat wil jy moet ek vir jou doen? Wat wil jy hê? Is hier iets wat ek vir jou mee kan help? Ja, hy is nog kwaad. Hy is nog kwaad oor mamma se huis of oor pappa se boedel of oor mamma se papa se kar en hy is nog kwaad oor die mes en hy is nog kwaad oor die blompot. Sê los hy goed met dierbare. Ons gaan nie met hy goed hemel toe nie. Wat wil jy hê moet ek doen? Moet ek vir jou knie? Ek kan vir jou brood. Moet ek so lank insuur dat ek so lank begin? Jy my dierbare, moenie laat die duiwel vir jou vroeg môre aan jou keel gaat weet het en jy lê nie. Sê Here, ek gaan die duiwel vanmôre uitklop hou gee. Ek gaan opstaan, Here. Ek gaan uitstaan, Here. Ek gaan los staan. Ek gaan wegstaan. Ek gaan die ding van 'n ander hoek af kyk en kyk of my ding hier gaan verander. Jy sien ons lê by die huis en jy sit en die kinders huil en niks is reggie en jy wil nog vra. Sê hou op. Vele gesigte afwas hulle soms as jy moet en sê Here, hierdie brood wat ek vanmiddag eet, hierdie hoendernetjies of hierdie bout wat ek vanmiddag eet, Here, whatever jy vanmiddag geëet het of whatever jy vanaand gaan eet, as jy olyfboomie botie in die wingerde dra nie, dan sê jy vandag vir jouself, ek maak 'n besluit, Here, nogtans gaan ek op die Here vertrou. Iemand anders het die werk gekry, maar nogtans gaan ek U vertrou, Here. Iemand anders het die voordeel getrek, maar nogtans gaan ek U vertrou. Here, iemand anders het hy man getrou wat ek so jare op verlief is, maar nogtans gaan ek U vertrou, Here, want ek weet vandag U is die skepingsgod en ek weet vandag, Here, U ken my hart en die woord van U sê, Here, dat die wat op U wag, hulle kry nuwe krag. So sê vanmôre vir jouself, sê hierdie dag vir jouself, Here, vernuwe my krag, lig my op, raak my aan, maak my ore oop, maak my oë oop, Here, verander my mens wees, verander my mens, hierdie lui geeste van ons huis af, Here, hierdie langmoedige, hierdie ding wat ek net wag, ek wag nie eintlik op U nie, ek wag eintlik af verby U, want ek kan nie sê Here, dat ek vanmôre wakker skrik. Die Bybel sê in Jeremia 31, hy sê, ek sal jou weer herbou, soos jy vroeër was. Jy sal weer vroeër in die pad en afstap en sê, "Gie pad, hier kom 'n kar aan." Hy sal 'n pad wat jy kar ingehaat het, hy sal 'n kar aan het. Want wie is soper dis om jou kar is. Hy selfe winkel wat niks gehad het, gaan God weer herstel. Hy selfe besigheid van jou wat bankrot gelyk het, is op die einde en jy jou vrou praat nou, hy moet nou binnekort net toemaak. My dierbare, God sal vir jou een kontrak gee. Net een. Jy sal verbaas staan vir hy kontrak. Sê Here, sien dit vir my die een in, want die een gaan die ander een bring en die ander een gaan die ander een bring. Ek bid nie nou vir miljoene, biljoene rande se kontrakte nie. As die duis hier is dit ook okay, maar ek bid net vir hy een ding, Here. Maak net vir my die een deur oop, Here, want ek weet as U vir my die deur oopmaak, die deur kan ander deure oopmaak. So vra vandag vir die Here, Here, verander my mens, my manier van dink, my manier van praat. Hy sê jy sal weer tamboeryne tevoorskyn, wat beteken jy gaan weer jolig wees. Wat beteken jy gaan weer bly wees? Wat beteken jy gaan weer moed skep? Wat beteken jy gaan weer sê, hey, sit 'n bietjie die musiek aan, dat ons jubel en juig in die huis en hoekom is jy huis so stil? Sit daar vir ons 'n ding aan wat ons die Here kan loof. Sit daar vir ons 'n koordigter op, dat ons die Here se naam kan groot maak. Sit daar vir ons iets op wat klink na 'n ding wat ons hemel toe stuur. Halleluja.
Sê Here, help my dat ek hierdie ding kan verander, Here. Hy sê jy gaan weer tamboerijn, wat beteken jy gaan weer koordans in die teenwoordigheid van God. Van God gaan jou lot verander. Jy gaan weer jou 10de betaal. Jy gaan weer 'n offer kan bring. Jy gaan weer vir iemand anders 'n brood kan gee. Jy gaan weer vir iemand anders 'n patat kan gee. Jy kan weer vir iemand anders uit jou land se oes uit, kan jy weer vir iemand gee wat jy het nie. Sê Here, laat my oes opkom, want ek sien daar's mense, Here, wat hongersnood belewe. Daar's mense, Here, wat 'n dors belewe. Here, laat my oes opkom, dat ek my mense kan seën, Here. Laat my land 'n seëning word vir my mense, Here. Kom aan mense, kom ons vra die Here, die ding moet verander. Hy sê, jy sal weer wingerde plant teen die berge van Samaria. Die werke sal die vrugte geniet wat hulle self geplant het. Sê Here, bring my in die tyd en Here, wat dit wat my hand in die grond ingesit het. Hy sê werp jou brood uit op die water. Na vele dae sal dit om toe terugkom. Sê Here, ek wag vir my terugkoms van my oes, Here. Ek wag vir my saad, Here, wat miskien nie van my gaan vang nie. Miskien vang my saad my kinders en my kleinkinders, maar Here, laat my oog sien dat U het deurgekom vir my, Here. Laat my oog sien, Here, my kind het geslaag. Laat my oog sien, Here, dat my kinders kom uit, Here, in 'n land wat bedek is met melk en honing. Laat ons uitkom in die land Kanaan, Here. Laat ons uitkom, Here. Laat ons nie net praat van Kanaan en droom van Kanaan nie. Laat ek kom in die land van melk en honing, die land van graan en wyn, die land waar die olyfoes, Here. Die bome hang swaar, die druiwe oes, Here. Laat ons dit sien en laat ons pluk en laat ons beleef, Here. Mag dit vandag jou seisoenwoord wees. Mag dit die woord wees, my kind wil ek amper maar sê, wat jy vir God voorgewag het. Mag dit die woord wees wat jy sê, hey, daar's dit. Dis hy dis my seisoen. Mag dit die woord wees vandag wat jy in jou gees gesê dat hey, ek wag vir 'n seisoenwoord van God af om my deur te breek. Ek wag vir 'n ding uit die ooste uit. Ek wag vir 'n ding uit die noorde uit. Ek wag vir 'n ding uit die suide uit en uit die weste uit. Mag die Here God jou seën, man. Mag die Here jou bewaar. Mag die Here sy aangesig oor jou laat skyn. Mag die Here se hand van bewaring oor jou sal wees. Mag God vir Christus seën dat almal inskakel en die evangelie van God sal hoor wat hulle lewens kan verander. Mag die Here vandag ons lot verander. Mag die Here ons drome verwesenlik. Dat ons lewe in die droom wat in my gees in is, omdat dit 'n God droom is. Mag jy en ek vandag die voorspoed van hierdie land. My pa het my gesê toe ek Engeland toe gaan, my kind, ek gaan nie Engeland toe, die God van die pond is die God van die rand. Jou pond is sterker waar jy nou gaan werk, maar God moet my rand moet nie so versterk soos die pond. En glo my, God het my pa se rand versterk soos die pond. So sê Here, my R100 moet R1000 raak en my R1000 moet R100,000 raak. God kan en God wil. Laat die Here jou seën. God bless you.